Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke, natuurlik die wysheid van Salomo. Spreuke 19 is die nuwe hoofstuk vanaf vers 1 af. Vandag begin ons dit. Hy sê eerder 'n arme wat die Here ken as 'n ryke sonder enige wysheid. Hy sê en doen die domste dinge. Versie wat die laaste tyd baie in my kop is, daai Jeremia 9:23 wat hy sê: Hoekom sal die ryke om roem in sy rykdom en die wyse en wysheid en die sterke in sy sterkte laat hy wat wil roem, roem dat hy die Here ken. En ons weet dit. Op die einde van die dag gaan alles hoor, wat's my verhouding met die Here? Ek gaan vir ewig by God tyd spandeer. En hier op aarde is 'n gejaag na wind, wysheid, kennis, geld, mag, krag, gewildheid, alles is 'n gejaag na wind. En dis waarom hierdie skrifgie ook Salomo sê, wat help rykdom? Wat help die wysheid? Wat help dit? Dit gaan oor jou verhouding met die Here. Maak dit 'n prioriteit in jou lewe. Sê ek kies om 'n goeie verhouding met die Here te bou. Ek kies om tyd te spandeer saam met hom in gebed, in die woord, in kerk, in aanbidding. Ek kies om geestelik te groei en daar te wees. Ek kan alles wen op hierdie planeet. Wat help dit ek ly skade in my siel? Wat help het ek verloor my siel, daai versie, to lose your soul, om agter al hierdie goed aan te jaag, sonder om God in jou hart en jou siel te beleef. Ek wil vir jou bid, dat jy sal seker maak, jou grootste prioriteit, jou grootste droom, jou grootste strewe in die lewe, is jou verhouding met die Here. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe nodig het ons U nie, Hoe begeer ons nie meer van U in ons lewens nie, Here? Ja, geld en gewildheid, wysheid, krag, al hierdie ander stemme roep na ons, trek ons, Here. Dit lyk so lekker, dit lyk so of ek dit nodig het in my lewe. Maar Here, oomblikke soos hierdie weet ons, U is die weg, die waarheid en die lewe. En ek moet werk aan my verhouding met U en U ken en U in my lewe geniet en koester. Dankie vir die genade, dankie vir Jesus. Dankie vir die Heilige Gees, dankie vir Bybel en kerk en vriende wat my kan help om te groei in U. Dis my begeerte om U te ken, Here. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer wat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydra, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.